Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, dit is weer oordenking tyd, dit is donderdag 1 maart. Ja, dit was een kort maand, gelukkig februari het ons bietjie gespaar. En nou is ons in een nieuwe maand in hierdie jaar spiet voort, maar ons is bezig in die lijdenstijd. Ons harte, ons levens, ons hele lewe voor te berei vir Paasfees, sodat ons net weer die wonderlike geskenk wat ons daar ontvang het kan beleef. Ons lees vandag Markus 1 vers 15. Jesus sê die tyd is vervul en die koninkryk van God het nader gekom. Nou hy sê die tyd is vervul en hierdie tyd, die Bybel word al baie keer in die Griekse Nuwe Testament van tyd gebruik gemaak en is Kronos of Kairos tyd. Nou Kronos tyd is tyd wat ek en jy ken, het word in minute en sekondes en ure gemeet en dan die Kairos tyd is goddelike tyd. Tyd wat God bestem het en het werk precies soos God het wil hê. Nou wat ek en jy doen is ons meet ons lewe aan Kronos tyd. En hoe laat is dit? Hoe laat moet dinge gebeur? Wanneer kry ek daai verhoging? Wanneer raak ek eendag verloof? Wanneer gaan ons trou? Wanneer is daar eendag kinders? Wanneer gaan ek sterf? Ons meet dit die hele tyd aan dae en tye en maande en hierdie jaar gaan dit aan, maar wat hierdie lijdenstyd ons na dwing toe, hierdie lengtyd, hierdie oploop na Paasfees toe, want Jesus het geweet wanneer gaan sy tyd kom, maar hy sê die tyd is vervul. En hy praat van 'n goddelike tyd. Hy het gesê dis die regte tyd vir God dat hierdie moet gebeur, dat sy koninkryk nader kom. So vandag wil jy nie, wanneer jy jouself vang op jou horlosie kyk, op jou arm of op jou selfoon, of miskien iewers teen 'n muur, of miskien ry jy verby 'n ou kerkgebou en jy sien nog die groot horlosie daar, wil jy nie dan jouself vra en hierdie sin voltooi, wat is op hierdie oomblik God se tyd vir? En dan vul jy daai spasie in. Is dit God se tyd vir my om net stil te raak en te bid of prys, of is dit tyd om my hande aan werk te slaan en iets te doen? Wat is God se tyd hiervoor? En nie so noodwendig die ure en die minute en die sekondes nie. So sterkte met hierdie dag, maar kom ons bid dat ons ons tyd, Kronos en Kairos, reg gebruik. Hemelse Vader, dankie dat jy ons hierdie wysheid kom leer, dat Jesus vir ons kom leer, weet jy, die wêreld gaan meer as oor minute en oor ure en oor dae. Kom en hy sê, maar wat is God se wil? Wat is u wil? Want u tyd is altyd perfek. U geleentheid is altyd perfek. U tydsberekening is altyd perfek. Al voel het baie keer laat, al voel het baie keer of het nooit op die regte tyd kom nie, maar wanneer het gebeur, besef ons, hierdie was goddelik. En het was precies, en het was perfek soos wat u is. Mag ons vandag ons tyd wys bestuur, mag ons in die rest van ons lewe ons tyd onsself afvra, is hierdie 'n goddelike tyd, of is hierdie maar net Kronos tyd? Kronologiese tyd wat net nog aftiek, maar mag ons tyd wys spandeer en u wil laat geskied. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy hierdie tyd uitgekoop het en miskien was dit 'n goddelike tyd vir jou wat jy net die regte tyd hierdie woorde moes hoor en dis hoe God werk. Dit was op 'n uur en op 'n minuut, maar dit is 'n perfekte tyd soos God het wou hê. Sterkte vir die dag, geniet hom en ons gesels môre weer. Totsiens.